verhoudings. Verhoudings. Spreuke 27 vers 17 sê eister slyp eister en vriende vorm mekaar. Daar's 'n vriend wat nader kan wees as 'n broer. Maar daar's ook 'n vriend wat jou so van die pad af kan lei dat jy jou lewe opmors. En dit mag wees dat die mense wat die meeste sê in jou lewe het, is mense wat dalk nie die Here dien nie. Is dalk mense wat jou weg van die Here afrokkel. Is mense wat jou weglei van die Here af. En ek en jy moet baie versigtig wees oor wie ons in ons lewens toelaat en wie ons vriende noem. Natuurlik die eerste en die belangrikste verhouding is my verhouding met die Here. En dis hoekom ons hier is. My uitdaging aan jou is om te belê in jou verhouding met die Here. Jy moet 'n diep en 'n sinvolle verhouding met die Here hê. Hoe doen ons dit? Ek doen dit deur 'n aktiewe gebedslewe, ek doen dit deur 'n aktiewe Bybelstudie, ek doen dit deur stilte tyd en ek doen dit deur om gehoorsaam te wees aan die woord van die Here. Baie mense doen al die goed, maar hulle neem nie daai stap van gehoorsaamheid om die Here se pad te volg nie. En dis hoe ek 'n sinvolle en 'n diep en die regte verhouding met my God en met my Vader bou in die Here Jesus. Maar dan is daar ook my menseverhoudings. En my menseverhoudings is belangrik vir die Here. Hoe jou verhouding lyk met die mense om jou is nie jou saak nie. Dis die Here se saak. Ek kan nie met mense omgaan soos ek wil en sê dis maar nou so nie. Dis juist die punt van die barmhartige Samaritaan, dat die Here verwag van my om selfs teenoor mense wat ek nie van hou nie, selfs mense wat my dalk te na kom, mense wat op my neerkyk, om teenoor hulle goed te doen en vir hulle Jesus te wees. En ek en jy moet dit in gedagte hou dat my verhoudings, maak nie saak wat my verhouding is met wie nie, is belangrik vir die Here. En ek staan verantwoordelik daarvoor. Natuurlik eerstens my lewensmaak. Ek moet belê in my huwelik. Ek moet. En ouens, ons sê dit gereeld vir mekaar en ek is nie skaam om dit weer te sê nie. Daar is regtig net een of twee redes hoekom ek uit 'n verhouding uit kan tree. En ek moet die Bybelse standaard my standaard maak. Ek kan nie ander standaarde hê as wat die Here se standaard is nie. Die Here se standaard is my standaard. Ek moet kyk na my kinders. Jaco en Charlene, waar is julle? Julle sit julle sit net hier voor. My wonderlik dat julle hier is vandag met julle kinders en julle wil Here. En ons moet verantwoordelikheid aanvaar vir ons kinders. Vir my ouers, ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir daai verhoudings. En natuurlik vir my gemeente. Hierdie mense, kyk 'n bietjie om jou, draai jou nek gou 360 grade. Kyk gou 'n bietjie om jou, wie is hierso? Hierdie is jou boeties en sissies in Jesus. En ons moet seker maak ons bou verhoudings met hierdie mense. En nou as ek vir julle mooi vra, jy mag nie net op 'n sonoggend kerk toe kom. Ons is nie in-house Christene nie. Julle weet wat se in-house Christene? Hulle brei sy op 'n sonoggend op. Of die duikboot Christene, daai kyk net wie's nou het jy gesien wie's hier? Nee, ek en jy moet meer lewend wees met mekaar en ons moet nooi mense vir 'n braai of vir 'n koffie of vir 'n melktert. Ek weet nie wat jou ding nie. Maar connect met die mense en dan natuurlik ook die mense in my lewe wat nie Jesus ken nie. Ek moet verantwoordelikheid aanvaar vir hulle. Ek moet vir die Here sê, Here, U het hierdie mense oor my pad gestuur. Ek ken hulle nie. Ek weet nie of hulle Jesus ken nie, maar ek moet Jesus vir hulle wees. En vir die Here vra, Here, hoe doen ek dit? Want ek is ook 'n rentmeester vir my verhoudings.